My dogter is by die afgeloop, die enetjie is sekerlik gesteek as 18 jaar en sy was uit die huis uit gewees. Sy het gebemoeid met gangsters en daar het sy geleer om tik te rook. Van 16 jaar ouderdom sit ek met hy probleem aan. En in die 16 jaar se tyd as sy so gerook is tot nou toe, dan is hulle baie aggressief en opstandighede in hulle. Ek kry verantwoordelikheid, ek moet nie sê nie en ek is hulle is baie depressief en bekleierig en stry en gaan aan. Nou ek as die vader het vereis dat hulle nie in hierdie huis moet so beklei en stry en ek kom uit die werk uit, dan moet ek hoor die mense hulle het gebeklei, mekaar gejam met die klippe. En dan is ek ook kwaad en as ek baie woedend en dan raak ek onbeskof en dan vertel ek vir hulle, kyk julle is verkeerd, julle moet nie, en dan raak ek dat aggressief en dan begin ek sommer die slaan ding vat en dan begin ek aan hulle te slaan om rede. Hulle maak my kwaad want niks kom tot 'n punt nie. Ons is groot, dan moet ek sê vir hulle, hulle moet trek, vat julle goedes en bly uit my huis uit, julle is al groot. Evens ander mense waar ek raad gesoek het, ek was by die council ook vir hierdie probleem wat ek in is.